Woordeskat, module 2. Ander, letterlik. Anders, waai. Gebeur, vreemd. Dieselfde, praat. Verander, verstaan. Ander, letterlik. Anders, waai. Gebeur, vreemd. Dieselfde, praat. Verander, verstaan. Anders is 'n antoniem vir dieselfde. Waai, praat. Waai, 'n sinoniem vir waai is gaan. 'N sinoniem vir praat is gesels. Meervoud en verkleining. Maag, mae, magie. Oog, oë, oogie. Hond, honde, hondjie. Tong, tonge, tongiekie. Droom, drome, droompie. Maag, oog, hond, tong, droom. Intensiewe forme, baie moeg, doodmoeg, baie honger, doodhonger.